My naam is Letitia. Ek het 'n wonderlike voorreg gekry om die versorgingskursus by te woon. Dis die eerste kursus van die jaar of die maar dis die derde jaar wat die kursus reeds aangebied word. Die kursus beloop oor 'n tyd van 6 maande. Ek dink nie ek weet waarvoor ek my ingelaat het nie. Dis baie meer intensief, maar nie intensief soos in moeilik nie. Dit vat in 'n ou se hart en dit vat in 'n ou se siel. Die kursus bestaan uit 'n praktiese gedeelte sowel as 'n teoretiese gedeelte. Die prakties is vir my die mees uitdagendste want ons doen dieselfde ure as wat die versorgingspersoneel in die tehuise ook doen, 12 ure skofte of dagskof 6 tot 6 of nagskof 6 tot 6. En jy word van die begin af van die diepkant ingegooi. Dit is net vir my emosioneel is dit nogal vir my baie opbouwend, maar ook baie uitdagend. En ek sal enig iemand aanbeveel om dit te doen, al is dit nie in 'n beroeps, as jy nie bereid is om dit in 'n beroep te gaan doen nie, maar net vir selfverryking.